Kom ons wys vir julle hoe word hierdie 308 sag gemaak met die anneelproses waar ons die koper nou gaan vat die braas, excuse. En ek hou dit net op die vlammetjie vir so 'n paar sekondes. Totdat gaan ek jou mooi wys op die kamera. Die hele dop bietjie begin verkleur. En dan dan net 'n bietjie in die water. Hier is die Lapua doppe, 308. Die beste doppe volgens my. Die sagste doppe. So hulle sny maklik as jy plaaskiet dis met hulle. Okay, hulle tweede stap vir die laai proses van die 308 doppe. Onthou, hierdie is net vir mense wat persoonlike voorgee verkies om stadig te laai. Ek het net een daai en een klein skakeltjie. So hierdie vat my omtrent as ek nou alles moet sag maak met die vlammetjie en ek moet dit korter sny. So, hierdie is nogal 'n olierige ding, is amper soos 'n spray and cook middel vir braas. So ek maak seker ek vang hom net aan die kant en ek vang hom net so bietjie in die lippie sodat hy kan in die binnekant resize en in die buitekant resize. So ek gaan nou die primers uittrek om resize en dan gaan ek vir julle wys hoe maak ek die doppe skoon en dan gaan ek die primers terug insit, kry dit in gooi. Okay, stap 3. Ek het hierdie Hornady laai set. So as jy begin laai en jy weet nie wat om te doen presies nie, sal jy sien jou verstellertjie om jou primer uit te trek is hierdie unit hierso. En mens lok hom ook op 'n manier. Trek jy hom tot jy hoor daar pop die primer. En nou sit jy met 'n en ek gaan nou vir julle wys hoe word dit skoon gemaak met die coolste trick in die hele wêreld. Ek gaan 'n paar gou van hierdie doen. Hier is nie vir enige hand nie as dit. As jy nie ouers wat gemaak is om te laai nie, moet asseblief dit nie try nie. Want jy kan dalk jouself baie baie seer maak. Dis nie altyd presies. Laat dit, ek skiet nie in die wind heeltyd diere nie. Ons gaan jag nou en dan. En ons gaan jag net as ons bot om skiet. Skiet gat nie regtig van die bakkie af nie. Gaan jag en soek 'n trofee. Ekskuus, ek is nou nie 'n vlogger nie. Ek verduidelik myself maar net op my manier hoe ek myself kan verduidelik. Maar ek gaan dan deurvat na die volgende proses toe en dit is dan om die doppe te sny sodra ek al hierdie klaag uitgedruk het wat se trimming tool ek gebruik om dit dan 'n bietjie te sny voor ek dan die doppe skoon maak en dan eventually begin laai. So wat jy kry hierdie vasmaak tool. Hy maak die dop vas. Sit hom in. Maak hom baie vas. Ek het 'n akkie trimmer wat baie vinnig gaan, maar die Lapua is so lekker want die Lapua is so sag. Jy kan letterlik 1-2 draaie gee soos dit. En jy dop is klaar. Okay, goed, my doppe is uiteindelik klaar geresize en gedeprime en skoongemaak agter. So dis lekker van die Lapua doppe, hulle skiet baie min uit. So jy hoef nie so baie te sny en al jou PMP dop nou baie harder is en dit vat jou ure om dit te trim. Hierdie is vir my die ergste proses van die hele storie. Verder is dit so lekker om te doen en hy is nog vol olie, so ek gaan hom in 'n bak gooi en dan gaan ek 'n bietjie toner spat om net bietjie skoon te maak om die olie uit te was. En dan gaan ek dit skoon maak met tomatiesous en water wat ek julle nou sal wys. Stap 67 seker is nou klaar. Ekskuus vir die loud noise. En ek gaan net my tomatiesous gooi. Nou dat ek dit vir julle wys, lyk hier presies. Maar trust my, hierdie werk soos 'n bom. Jy kan nie glo hoe geskoon raak jou braas. Ek weet nie of iemand weet van hierdie nie. Maar dit is 'n baie magical trick en iets magicals met tomatiesous en braas wat ek nie verstaan nie. Ek weet dis 'n chemiese reaksie, obviously met asyn of suur wat in die tomatiesous is, maar spesifiek tomatiesous is die. So kom ons gee hierdie nou net 'n bietjie 'n kans om te sit. So jy kan sien hulle is klaar besig om skoon te trek. Kyk hoe begin hulle blink. Ek het my doppe kom nou net uit die tomatiesous uit. Ek het dit gewas met 'n titseltjie sunlight liquid. So hier is die dop, kyk hoe skoon is hulle nou. Maar nou wat jy doen is nog 'n bietjie vuiligheid op hom is, wat jy net 'n bietjie staalwol en so posisie stalwol sal jou
Letterlijk. 40 jaar oud is het niet zo hard. Dan moet je een beetje in die rondte. Zo. Wil jij een schoener dopje als dit? Hier is wel lekker. Eindproduct. Stowel en tomatensaus. Het zijn heel beautiful schoenen, zullen. So wat je doet is, als je al die primers op één kant zoekt en je ziet dat ze paar wat omgedopt is, hier denk ik zelf je zee wat ze kan hierachter waar je moet gaan. Dus je skipt het allemaal op en je ziet dat allemaal begint te turnen. Wordt allemaal naar omgedraaid en dan maak je hem toe. Leg hem daarin. Hij is al steeds op een lok. Zo probeer je het. Turn hem op, stuur die primer in en hij trekt die primer voor je in. Dit is maar lees, dit is maar baie basic, so jy kry baie beter primer laaiertjies as wat hierdie is. Maar hierdie is goed genoeg vir my. Jy moet hom mense nou dan bietjie. So as jy draai opgaan op sy maximum, stoot jy die primer in. Primer sal in. Jy moet seker betoon dat hom nie daai. Squeeze hom in lekker hard. As jy hom uithaal sal jy sien, die primer is mooi in sy plekkie. Dop is vol primer, soos ek nou al gesê het, en gebruik die S355 kruid vir my 180 grain SST punte. Okay, ek gooi nooit heeltemal te vol nie, ek gooi altijd net tot daar. Ek laai 41.7. Daar zijn vol. Volgende ene gaan ek inzet daar wat ek met ingooi. Sal is doorie. Voor 1.6 is letterlijk het korrelkie of 2 voor 1.7. Ik moet nou dan altijd zeker dat we wel op 71 liggen. Ik moet starig werk met die, want als je je doppen omgooi, sal je kruid uit. Erg baie makkelijk. Als je eerst jou handen geleerd het wat om te doen, en je weet waar je is, en hoe je moet laai, en wat je geweer nou, wat de twister uit je geweer loop is, dan kan je je ladings uitwerk, je type punten waarom je wil skiet. Ek skiet met 180 grain punt, dit is een zwaar punt met 308. So ja. Dit is ons laai, en ek hoop julle het hierdie video geniet. Ek dink ek gaan aangaan met iets wat ek sal skiet op die volgende video. Wat kan hierdie punte alles destrooi?